Het jy vandag guns of voorspoed of 'n deurbraak in jou besigheid nodig? Dan is jy op die regte plek vandag. Want weet jy, die Bybel sê, as jy jou saak aan die Here oorlaat, sal dit so wees. God is goed. Ja, God is goed en hy gee vir ons krag en hy gee vir ons sterkte. Dit voel dalk vir jou jy werk hard, maar jy sien nie altyd die vrug nie. Dit voel partykeer vir jou asof jy alles gee, maar dit breek nie deur nie. Die woord van die Here is, die Here sal op die regte tyd vir jou deurbreek. Vandag is die dag van redding. Vandag is die dag van heil. Vandag is die dag van oorgawe. Glo dit, gryp dit, aktiveer jou geloof vandag. Dit is dalk baie keer moeilik om te glo, maar as jy saam met die Here staan, gaan die Here vir jou eendag vir jou nuwe krag gee. Deuteronomium 8 vers 18 sê, maar jy moet aan die Here jou God dink, want dit is hy wat jou krag gee om vermoë te kry om rykdom te verwerf, dat hy sy verbond kan bevestig wat hy aan jou vaders met 'n eed beloof het. Vandag is die dag dat daar rykdom na jou toe kom. Hierdie rykdom kom nie deur jou eie vermoë nie. Dit kom deur die Here Jesus Christus se vermoë. Mag die Here vandag vir jou krag gee. Mag hy vir jou sterkte gee. Mag hy vir jou deurbreek vandag op 'n kragtige wyse in jou besigheid. Mag jy guns ervaar vandag. Vader, in die naam van Jesus, dank ek U dat U op hierdie oomblik kom, Here, en redding bring en herstel bring en genesing bring, Here. Ek dank U, Here, dat daar vandag 'n deurbraak kom vir elke besigheid. Vader, ek bid vandag dat hierdie besigheid waarvoor ek nou bid, 'n kragtige, gesonde, oorwinnende, winsgewende besigheid sal wees. Ek dank U, Here, vir voorsiening. Ek dank U vir krag. Ek dank U, Here, U is die Alfa en die Omega, die blinkmôre ster en die lelie van die dale. Ek eer U vandag, Here, vir die deurbraak. Ek dank U vir die persoon wat op hierdie oomblik nog luister na hierdie boodskap. Laat daar 'n kragtige salwing, 'n kragtige werk in hulle lewe sal plaasvind in die naam van Jesus. En ek prys U daarvoor in Jesus naam. Amen en God bless.